Nampo Kaap vind verjaar plaas van 11 tot 14 September in Bredasdorp op Bredasdorp Park. Meeste van ons ooreenkomste met borge loop oor 3 jaar periodes, maar dit word jaarliks met mekaar hersien om dit te voltooi. Temas, programme saam met Agri in gesprek vind in die jaar plaas om seker te maak dat jy die temas wat gedek moet word, wat nie op die tafel is, behoorlik kan saamvat. Baie van ons ander reëlings word oor 'n baie langer termyn gereël en dan selfs die ontwikkeling van die terrein is 'n 4 jaar beplanningsfase. Die hoogtepunt op 'n program van 'n expo lê in die hande van ons uitstallers. Die publiek kom om te kom besigheid doen, te kom kyk wat is nuwe tegnologie en wat is daar vir hulle om hulle eie lewe en hulle besighede en hulle boerderye mee te verbeter. Maar saam met dit het ons dan 'n tweede verantwoordelikheid ook om ons vrouens iets te bied wanneer hulle mans besig is met besigheid of wanneer hulle self klaar is met besigheid wat hulle sou wou doen. Ons probeer ook die Wes-Kaapse volledige landbou prentjie wat insluit fynbos, heuningboerdery, sitrus, wingerd, van al daai rolspelers is daar instansies op die terrein met wie hulle kan kom gesels en kommunikeer. Vir ons jeug is een van die hoogtepunte die Overberg Jeugskou wat tydens NAMP plaasvind, wat op die stadium een van die grootste jeugskoue in Suid-Afrika is en wat baie goed ondersteun word deur die borge van Nampo Kaap per se. Dan het ons ook vir jou veeboere verjaar die nuwe enetjie van die demonstrasies van skaaphonde onder dak, waar die 2 SA kampioenhonde by ons gaan optree. Dan iets wat geweldig groei by ons is die skoolprogram vir skole wat landbou as vak aanbied, wat nie noodwendig toegang tot praktiese landbou het nie. So jy bring klomp mense na plattelandse omgewing toe en daai klomp mense kom spandeer geld in daai plattelandse omgewing en dan ook die uitstallers nie. Die uitstallers boek akkommodasie, hulle maak gebruik van tydelike arbeiders en dit het 'n groter groei impak en vinnige syfers wat ons maar bereken is dit in die orde van ten minste 15 miljoen aan die onderkant van dit. So vir ons is dit 'n groot deel van die kultuur van Nampo. Dit moet daai stimulant wees weer vir die plaaslike ekonomie om die kerke en die skole en alles wat gepaard gaan met dit 'n hupstoot weer te kan gee ook. Graan SA nooi natuurlik al ons produsente in die Wes-Kaap, kom kyk wat se tegnologie is daar, kom woon die skou by, kom kyk wat is die besigheid kan jy doen, kom doen die netwerk, kom gesels met die maatskappye, kom maak nuwe planne. En natuurlik nie net vir die produsente nie ook. Almal wat belangstel in landbou, almal wat 'n liefde het vir landbou, kom en kom kyk wat's nuut in landbou en kom kyk wat kan landbou bied vir ons land en ons toekoms.